Yes, sir. Welcome. Têkkel Thursday. It's 8:05 already, but we are here. Super. No load shedding, Alberic. But again, a little wet in the Western Cape. But as always, Têkkel Thursday is going to be exciting and full of action. How are you, my co-presenter? Lekker, Andy. Lekker. Good to see you, brother. No, it's going to be another jam-packed episode. We've got a brilliant guest on our show tonight. Ek sal my Afrikaans moet opskerp. So nee. So ek sal ek het my woordeboek langs my. So ek is reg vir 'n lekker gesels vanaand. Ons gaan sommer lekker plat Afrikaans praat. Lekker uit die Noord-Kaap uit, maar meer van dit net oor 'n minuut. Dit is natuurlik gewoonte, maar ons het inloer by die rugby results en ek dink daar is 'n man wat breed glimlag hierdie week. Dis nie baie wat hy kan glimlag wat rugby betref nie, maar hierdie week die Stormers wat die Dragons 24 punte teenoor 10 geklop het. Dit was fantasties. So die Stormers wat die Suid-Afrikaanse vlag hoog laat wapper daar, soos jy kan sien. Maar ja, kyk, look, I mean, to think how we started, the Stormers started and how it ended up, not too bad at all. Definitely, still shocked by the Bulls and, their performance over the weekend. Definitely, they should have won that game. And the Sharks, did pretty well against, losing so tightly against Cardiff as well. So, all the bad, when they're coming back to South Africa, it's going to be fantastic to see what they can do on home soil. Ja, nee, verseker, regtig gedink dat die Bulls het die span om vir Edinburgh pak te gee. Ek was bietjie skepties oor die Lions teen Ulster. Ek was bietjie skepties oor die Sharks teen Cardiff, maar ek het gesê as 'n kans dat ons 4 uit 4 kon kry. Hoe verkeerd was ek nie? Dit is net die Stormers wat dan met die lowere wegstap daar in die United Rugby Championships. Ja. Nee, verseker. En luister, ons het nie vergeet nie. Julle wou gehad het ons moet 'n bietjie gesels oor hy groot Engelse Premier Liga derby tussen die Manchester United en Liverpool en later, bietjie later, a big one, later praat ons met voormalige professionele sokkerspeler, nou professionele sokkercoach, baie bekend hier in die Kaap, meneer Nathan Paulse, gaan vir ons 'n bietjie sy indrukke gee oor wat hy dink Sondag gaan gebeur daar op Old Trafford. Berry, ek wil graag hê die mense moet kommentaar lewer so lank, want dit gaan 'n lekker topic wees. Yeah, it's going to be awesome. And also, guys, with that said, we've got the WhatsApp line. So, guys, please drop us a message early in the week so we can load your messages. Let us know your thoughts. Whatever topic that you guys want to bring up, we would like to hear from you guys. So, please drop us a line. Nee, verseker. En daarmee gaan ons nou ons Afrikaanse tande insit, want ons gaan sommer lekker Afrikaans praat. 'n Gas wat geen bekendstelling nodig het nie. Ek dink die hele Springbok Namakwaland en hy mense daarbo is ingeskakel, want sy is eie aan hulle, maar so lekker om vir haar op Kyknet en Kyk te beloer, waar sy natuurlik die anker saam met Pietman is van die welbekende skaterlagprogram Oppiestoep. Welkom op die Têkkel Talk Show, Lyntjie Jaars. Dis lekker om met jou te gesels, want ek hoop jy so maar vuur en vlam om bietjie met ons te gesels op die Têkkel Talk Show. Baie welkom. Ek sê vir julle baie dankie daar so hier van die punt van die agterlyn af en ons druk sommer deur en ons gooi hom deur en ek weet nie wat is 'n haak kry, maar ek weet net 'n hakiebal en daar kom ek deur en ek druk dit 3. Dit is heerlik om hier vir julle te kyk. Brilliant. Lekker. Dis die show. Klaar. Ons het van volgende week af natuurlik gaan julle nou sien, as ons 3 aanbieders van hierdie show, ons gaan nie weer 2 missie. Lyntjie Jaars. Lyntjie, welkom by ons, want vir die mense wat nou nie so goed vertroud is met jou, soos baie van ons wat inloer op die Afrikaanse stasies, radio en natuurlik daar op DStv se Kyknet. Vertel vir ons 'n bietjie meer van jou, waar vanaf kom jy, waar het jy groot geraak en waar dinge vir jou begin? Hi, baie dankie Heini en baie dankie El. Is heerlik om vanaand saam met julle te kuier hier so van die kantlyn af en dit is heerlik om vanaand ook op die veld te kan wees. My naam is Lyntjie Jaars, ek kom maar van Namakwaland af, 'n volbloed Namakwaland. Ek sê daar gebore en getoe op Springbok. Ek is gebore op Springbok Hospitaal. Is altyd belangrik om dit te sê, jy weet. Gebore op Springbok Hospitaal, dieselfde hospitaal waar Johan Stem het ook gebore is, net so by the way. Jy weet, mense gooi mos net so jou by the way ook nog, soos wat jy mos nou na die doellyn toe gaan. So ek is verskriklik lief vir my roots. Ek is 'n volbloed Namakwaland
trots op my herkoms. En Namakwaland is in my hart, Namakwaland is in my bloed, Namakwaland is wie ek is. Lekker. En kyk ja, ons het baie opgebonde oor vanaand se geselskap want kyk jy het so 'n warmte wat jy bring. Ons het nou klaar gesien na eerste 2 minute van die show het jy al klaar hy warmte gebring. So dankie vir dit Lyntjie. Lyntjie, jy het op radio begin. Wat 'n impak het dit op jou loopbaan gehad want kyk van daar af na die televisie toe gaan. Hoe het dit vir jou gehelp op hy vlak van radio vorentoe? Absoluut. Ek het op radio begin snaaks genoeg jy weet as 'n mens nou kyk, ek was 'n beroepsbemarker geweest, so ek het baie radio onderhoude gedoen waar ek moes nou met gesels het oor dit wat ek aanbied. En in 2009 toe begin my radio loopbaan eintlik by RSG met oggend- en aandoordenkings wat ek gedoen het en ek doen dit tot vandag toe nog. Laasweek was my vroegoggendoordenkings uitgesaai op RSG en die vorige week was dit die aandoordenkings. Maar as 'n mens nou kyk na radio loopbaan pos gevat waar die gogga gebyt het en goeters was toe ek by Radio NFM gewerk het daar op Oudtjiep in Namakwaland. Oudtjiep is seker een van die bekendste kopperdorpe en ek meen dis 'n groot dorp, jy weet veral vir die wat van Namakwaland afkom. So in Radio NFM het met tande geslyp eintlik vir die draadloos en daar het ek begin met 'n program wat genaamd gewees het Familie Fokus. En ek het gewerk met 'n goeie span van mense. Ek het so 'n verskeidenheid van mense gehad wat dit saam met my aangebied het. Een was 'n maatskaplike werker geweest, sy was Magdalene geweest. Dan was daar Mamma Irma geweest, sy was die Mani groep geweest. En dan was daar Merlin geweest, sy was 'n jong mens geweest en ek was die baie prater seker maar, jy weet. Mense het mos ook maar praters nodig. Soos julle twee is mos ook praters. Is ek reg? Nee, ons ook maar praat. Maar vanaand luister ons. Ja, ek luister die accent, maar is dit wonderlik om te luister. Sê vir my Lyntjie, is nog altyd die gepraat nou van groot geraak en Springbok en hy radio en nou op die TV. Kan jy onthou waar hy groot blyk vir jou was? Waar dinge nou regtig vir jou gebeur? Ek glo nie, jy het reg aan die begin geglo, ek wil op TV sien. Kan jy daai moment onthou wat jy glo? Hier was die oomblik wat dinge vir my gebeur het. Ek onthou hom soos gister. Kyk, daar's mos daai monumentele oomblikke in jou lewe wat jy nooit sal vergeet nie. En kyk wat ek gedoen het. Nou jy weet as jy nou kyk na die draadloos besigheid, kyk het mos nou ook nou ompaie geloop en goed. En toe bied ek die program aan Hambakaye. Dis die huistoery program op Radio NFM. En ek wil net sê 98.1 die stem van die Namakwa mense, maar ek hoor jy is daar die betroubare stem van die Namakwa mense. So die wat wil inskakel op Radio NFM asseblief is te kry op livestream. Jy weet mense moet so 'n bietjie promote ook. Maar om weer terug te kom. En nou ek in die bus gery, so ek het afdraaipaie gevat en ek is lief vir daai. En so die journey het groot begin toe ek Hambakaye gedoen het. So Hambakaye het vir my, jy weet, en daar was op 'n stadium gewees waar ek net begin sê het, kyk hier kerels, ons mense volg veral Afrikaanse kanale. En is tyd dat hierdie mense ook gehoor word op ons radio. Ons mense moet ook kan luister na 'n Mrs Jones, soos Ingrid Jones van wat is die program se naam? Tussen ons. Hulle moet kan luister na Tracy Lang, hulle moet kan hoor, jy weet, because people are following these people. Hulle moet kan hoor wat sê Jolien Martin, wie julle almal ken as BT van Arendsley en goeders. So wat ek gedoen het op 'n beskeie manier, ek het begin uitgaan en ek het onderhoude begin doen met die mense. En dan word jy mos ook nou soort van raak gesien en goeders, jong, ek het alles kan bygewoon word. Kyk, ja, is ook onder die kokerboom. Ai, jene, is dit 'n mooi foto. Hoor julle wat van my draad aan. En ek sal nooit vergeet nie. Dit was in 2019. Toe was ek by die nasionale kampioenskappe vir persone met gestremdhede in Stellenbosch. Toe bel die content editor van Klop my. Haar naam is Stephanie Pekeer. En Steph sê vir my, Lyntjie, sien jy kans om volgende week op die Klokhout te kom sit? Sê, hey, julle en daai dit as die koppie gekam, ek sit met 'n dik doek op die kop. Ek is nou eerlik met julle. Mense kan mens praat nie goed, want jy het vir my gevra hoe het en ek onthou het soos daai. En die eerste was nog klein daai ding.
En Stef bel my en toe sê ek vir Stef nie, jy sien hy, weet jy nou nie weet, is dit nou die waarheid of lieg jy nou, jy weet nie of jy vir mamma moet bel en sê, mamma ek gaan volgende week Klop toe nie, is dit so nie, maar jy sal maar eers bel as jy op die vliegtuig sit. En dis waar die journey begin het, en toe doen ek hy eerste onderhoud met Heinrich, en ek dink dit was in Maart 2019, ek sal dit nie vergeet nie. En toe dinge se daarna, dan kom jy mos nou maar terug en jou lewe gaan weer aan en goed. En 2019 dieselfde jaar in Mei maand, toe wen ek 'n ATKV media vuurtjie vir die beste aanbieder vir 'n gemeenskapsradio stasie. En toe ontmoet ek nou, jy weet die vervaardigers van Klop en al hierdie mense en goeters. En toe sê hulle maar, you know what, ons wil met jou werk. En ek dink dit sê, dis nou maar ander aan, dit is nou 'n aan van dinge. Anyways, toe word ek weer teruggenooi, Klop toe nog vir 'n gesprek, en hierdie keer was dit nou, toe was dit saam met Oppiestoep geweest. Oppiestoep is ook 'n welbekende akteur in Suid-Afrika, en toe het ek en Oppiestoep nou gesels oor, jy weet oor ons kom vandaan, maar ook oor ons dialekte. Ons het eintlik gepraat oor hoe ons praat. En daai aan toe teken ek my eerste kontrak vir Klop. Wow. En dis waar die dinge posgevat het, dis hoe die dinge gebeur het, en toe ek weer terug is in Namakwaland, toe bel Koenie de Villiers my en sê, Lyntjie, maar ek wil saam met jou werk, ons het hierdie nuwe program, sy naam is Stories wat saak maak, en dis maar hoe die dinge posgevat het, en goed, you know, never despise the days of small beginnings. Ja. Oh, what a story. Love that. Wonderlik. En die feit dat jy Koenie de Villiers, hy's groot name wat jy mention, maar dit is welbekende, mense in die industrie. Wie was jou rolmodel wat jy miskien wat jy gevolg het of wat jou miskien inspireer het om te doen wat jy vandag doen? Wie was hy persoon vir jou? Weet julle, as ek nou moet eerlik wees, as ek nou kyk na rolmodelle veral in die televisiewêreld, julle sal my nou nie glo nie, maar hulle sê as 'n Namakwalander sê, ek sê jy sal my nou nie glo nie, dan moet jy weet hier kom 'n lief. Maar dis nou nie true dan nie so waar is. Bro, Dit is nie waar is. Het maak amper so ek moet sê, amper so mense in die hof staan, maar is nie regtig waar is. Ek hou daarvan. Ek het na mense opgekyk. Ek is iemand wat daarvan hou, iemand moet my inspireer. I like people to inspire me to be better. En as mense kyk, as ek nou kyk na ek het wyd gekyk. Oprah Winfrey is seker my grootste inspirational person. En so wel as Maya Angelou. Ek weet nie, en Shonda Rhimes. Dis die mense na wie ek opkyk. This is the people that I say, I want to be like that, but I want to be better. You know. Maar as 'n mens kyk in Suid-Afrika, Julle sal my nie glo, ek wil altyd in 7de land gespeel het. Ek wou net Paula se chommy gewees het. Regtig, maar niks anders. Ek wou net Paula se chommy in 7de land gewees het. Toe begin kyk ek Arendsvlei. Toe sê ek, nie Arendsvlei in Suid-Ooste, toe sê ek, hey julle, hulle kan mos vir my kas as Jill Liebenberg se niggie, my Mona se niggie wat uit dorpie uitkom, uit Concordia uitkom. Yeah. You know what? Yeah. Jill Liebenberg is one of the people that I'm looking up to as a as an actress, but not just as an actress, but also as an activist, as a woman of color. Want dit is baie belangrik vir my, en ek vind baie aanklank by die tipe van mense, soos Jill is my ouer sussie, is the one who taught me many lessons, wat vir my die begin onder die blad gevat en gesê het, Lyntjie, kyk jy maak so. En dan is daar iemand soos Malin Leroux, is seker een van my grootste rolmodelle, is seker een van die mense na wie ek die meeste opkyk, maar vir my is Malin, is Mama Malin, and this is a woman who has made a difference throughout her life, jy weet, as 'n mens kyk na her life story, her journey and everything, so sy is seker die naas, kyk my ma het vir Malin gesê, jy moet agteruitjie kyk terwyl hy in die Kaap is. So Malin is die een wat mamma gesê het, ek kan nog 'n pak slaag kry. En ek weet nie, uiteindelik is hulle groot mense, ek weet nie hoe my mamma goed is. En dan Dr. Beryl Botman. Ek meen, sy is ook een van my grootste inspirational mense in my lewe, want laas jaar, tydens COVID, het ek by Dr. Beryl Botman gebly. En
'n life story. Jy weet waar sy begin het en goed is. Hierdie vrou is fenomenaal. Jy weet baie mense sien dit was Russell Botman se vrou geweest, maar besides that, dis 'n vrou wat groot spore getrap het in die onderwys soos wat ons hom nou ken in Suid-Afrika. So dis vir my everyday people, that's my inner circle, that's the people that I'm looking up to, and there's still many more that I can mention, maar dis my mense. En dan het 'n mens met jou mense ook. Daai sawe plekkie, daai mense wat jou vang. Sien jy? En ek het van hulle ook. So ek hou van mense. Ek is eintlik maar 'n mens wat hou van mense. Mense. En 'n mens kan dit regtig hoor in groot name wat jy nou genoem het en regtig inspirerende dames wat regtig ook 'n verskil maak. Fast forward na Oppiestoep. Daar's min mense wat 'n storie kan vertel soos 'n Lyntjie Jaars. Ek bedoel, as jy wegspring en wou sê, luister kerels, laat ek nou op julle, dan is ons die ene ore, want ons weet, dat is iets spesiaal, want die diverse persoonlikhede, elkeen met sy eie grappie op die show, dit laat vir ons skaterlag. Wat is jou gunsteling aspek as mede-aanbieder van hierdie show? Yes, Oppiestoep is soos 'n vars briesie vir my, want jy weet, as 'n mens nou kyk na storie vertel, elkeen van, julle kyk net daar, Piet, nou hy seker my highlight ook. as ek nou dink aan Oppiestoep, Piet is vir my 'n groot highlight. Want nou Pietman kom nou al jare in die bedryf aan. Hy is Pietman Geldenhuys, bovenbehalwe dat hy 'n storieverteller van formaat is hy 'n musikant van hoogstaande gehalte. Nie net 'n musikant, die man kan sing, kerels. Ek het eendag gesmaak, ek kan in my kussing loop, hy is 'n klein kindjie, want kan Pieter goed so mooi sing. Nou, vir my is dit, it's like a dream come true. Who would have thought that, as 'n mens nou weer aan kyk, a woman of color, op so 'n prime program, saam met so 'n uitstekende storieverteller soos Pietman Geldenhuys. En vir my het hy 'n broer geraak, vir my het hy 'n confidant geraak, vir my het hy daai mens geraak, as dat sit so oor mekaar, dan maak ons nou reg vir die show, dan maak jy net so, and then I just know, everything will be okay. Lyntjie, sê gou vir my, vertel ook vir ons die storie, jy het 'n interessante storie, hoe jy actually geauditioned was, die Pietman half, om op die show te wees, hoe jy daar beland, dat is baie interessante storie ook. Weet jy, dat het nou weer gekom, sien julle hierdie ding van mens ken en mens. Heidi Miller, ek moet vir Heidi noem, Heidi is instrumenteel in hierdie storie. Heidi Miller het laas jaar 'n onderhoud met my gedoen, by Anti-Susie se koffieshop hier in Kuilsrivier, 26 Joubertstraat. Ek is baie lief om my mense te promote. So julle moet my maar verseker, Anti-Susie, hulle maak baie lekker rooster brood. Hoe gaan dit daar? 'n Susie's koffieshop. Toe het Heidi my daar 'n onderhoud mee gedoen. En toe speel die onderhoud uit en Pieter en sy vrou is op pad. Hulle ry toe hier by Swellendam goed, soos hulle mos nou die storie vertel. Maar ek het 'n rand, het Pietman mos 'n skoonma, wat hy in Namakwaland gekry het. Sy skoonma is Tannie Marietjie van Seil. En ek noem Tannie Marietjie se naam, en Tannie Marietjie het nog die hele tyd vir hulle vertel, maar daar sy kind hier so. Wat sy naam is Lyntjie Jaars. En Pietman se skoonpa is Arno van Seil, en hy is ook 'n welbekende storie vertel om. En nou Tannie Marietjie toe, nou hulle vertel, maar hulle het seker ook nie so kop toe gevat van wat Tannie Marietjie gesê het oor die kind nie. En toe dryf hulle mos nou daar by Swellendam goed. En Pieter was golo so half van die slaap gewees. Toe word hy nou wakker. En hy vra vir sy vrou Arney, iets en wie praat daar? Wie is die vrou? Toe sê Arney vir hom, "It's Pieter. Dit is Lyntjie van wie my baas nog die hele tyd vertel." En dis die besigheid. Toe bel hulle my bestaan vir die audisie. Kerel, dit is maar 'n bangerige mens. Okay, weet jy, ons moet gewoon 'n audisie sien. Ons word mos voetstots gevat, verstaan jy? En de rest is history. En ek is so voorreg om op hierdie
storyvertel program te wees, as 'n voorreg om deel van die Oppiestoep familie te wees, om deel van die Bliksem produksie familie te wees. Ek moet sê Andrei Kalitz wat die vervaardiger is van hierdie reekse en ook wat die eienaar is van Bliksem Produksies. Hy is een amazing mens en dit wat deurkom, dit wat oorkom in goeters. Ons is net bly dat ons 'n deel kan byvoeg om iemand se week makliker te maak. En om mense te laat lag aan die einde van die dag en om stories te kan vertel. Want as jy van Namakwaland afkom, weet jy kry mos met moedersmelk in. Weet jy, as jy nou dink, as 'n mens nou terugdink, dit kom ons daar, begin mos daar by die antie wat gou hier oor die straat. Gee dit daar 'n bietjie suiker. En dan maak jy weer 'n storie daar, want sê, hy kwam alweer vandag. En dan was Namakwaland net sê, wat is dit hier met Leni goed? En dan is daar mos 'n manier dat ons 'n naam doop in daai goede. So that's what's so lovely about it. En ek is bly jy raak op want die Namakwaland het net 'n unieke manier om 'n storie te vertel. There's no other way to describe as jy 'n storie vertel, dan is dit net soos hy dit kan vertel. As jy mense dit oor vertel en ek het dit probeer al, ek het familie in Namakwaland, Concordia, as jy nie gesê dorpie en Crossie, Rolsberg, en ek nou verstaan jy? En ek het so ek verstaan nie en ek het al so baie stories gehoor, maar nou kom ek Kaap toe, nou vertel ek, dan sê ek, jong, laat ek gou 'n storie vertel, of jy in Engels try of Afrikaans, jy kry hom net nie soos jy het gehoor het daaronder. Ja, jy kry dit reg. Jy kry hom reg. Jy moet mos nog die language bysit. Exactly, in die Engels. Met dit gesê, as ek en my oorlede maat het altyd bietjie vertel van 'n korrel en 'n wiki en daai tipe, daai's natuurlik van Nama, as ek reg. Kan jy bietjie meer vertel van daai? Ja, en al hy sê dinge. Daai tipe taal, is dit nog, en ons het daaroor gepraat 'n paar weke terug en hy nie. Is daar nog mense wat daai taal nog praat? Word dit nog gepraat tussen die mense? Want ons wil nie hê dat so taal wat net verdwyn, soos jy sê in history in nie. Is dit iets wat jy vooruit staan en vir dit mense aanhou om dit te aanhou in hulle kulture of wat? Absoluut, dis waarvoor ek staan. Nou klink ek weer soos 'n scoutleier. Maar wat ek wil sê is dat ek meen dit is eintlik maar waarvoor ek staan. Ek staan vir die manier hoe dat ons as Namakwalanders Afrikaans praat. Ek dink terug in die 70er jare. Professor Tony Links, hy was verbonde aan IWK gewees. Hy het die eerste boek geskryf. Hy het dit geprofileer. So praat ons Namakwalanders. En ek dink dit is deel van sy legacy dat ons noem dit nou Afrinama. Julle weet natuurlik soos Kaaps, dit was voorheen Kaaps genoem, die manier hoe dit mense hier in die Kaap gepraat het. Nou is dit Afrikaaps, want hy word nou geerken. Dieselfde soos Afrinama word nou geerken. Deesdae word ek genooi vir elke gesprek wat daar op deesdae is. Ek weet nie hoekom nie. Veral wanneer dit kom by die taal. Veral wanneer dit kom by hoe ons praat. Hulle het vir my laas gevra as jy nou 'n woord wil opgeteken sien, toe sê ek dan moet ons maar seker eers by korrel begin. Want ek wou eintlik gesê het kwanna, want kwanna is so 'n lekker woord. Sien jy? Kwanna beteken mos jy wil net len. Ek sê jy daai ou my gou my skuif my mense. Sien jy daai wat as hulle nie sigarette het kwanna hy goue eentjie. En dit nie is 'n lighter het kwanna en ook jou lighter op nog. Sien jy? Of as jy nou 'n dobbietjie drink as dit is daar nie vir my ook as ek gou my. Sien jy? Ja. Maar is heerlike woorde en die mense praat tot vandag toe nog. Ek is vreeslik opgewonde. Ons gaan oor 2 weke, dan gaan ons 'n bietjie weer Noordkaap toe, gaan skiet ons vir Klop. En ons gaan na Namakwaland toe. Maar ons gaan die keer Rigtersveld toe. Want Rigtersveld is vir my sinoniem met Nama. Want die Nama capital is in Kubus, hy sit nog steeds daar. Die mense praat nog hulle praat nie soos ons Afrinama nie. Want kyk, ons het mos nou die vermenging gekry. Ons moet mos ook die groot mense het mos nie met ons die taal gepraat nie. Want hulle het mos ook gesê as jy wil sit, dan sê hulle, "Kom sit jy in die groot mense se mond, sit mos loop speel." Want sien jy, hulle het mos onder mekaar 'n tooi gehad.
Nou ons is nie teen van die kooi gewees nie. Maar daar praat hulle nog nama soos met mekaar. Sien jy daai? En dis vir my die sterkte. Want as ek kyk na Namakwaland en ek sê dit altyd. Voorheen was ons gelaat voel julle kom van die onderwêreld af. Voorheen is ons gelaat voel julle praat plat. Maar ewe skielik is ons nou aanvaarbaar. Ewe skielik is daar nou 'n oplewing en mense wil meer hoor na hoe ons praat as wat hulle na enigiemand anders wil luister. So al die jare was ons gelaat glo dat ons minder is omdat ons van Namakwaland afkom. Julle kom net daar agter 'n kannabos uit. Maar ek sê vir jou vandat ons daai kannabos geëet het staan as daar nou sterk, weet jy? En al hulle dis dan ons vleis eet en hulle dink as hulle se vleis geëet het, hulle kan praat soos ons hulle maak laat. Tot klaar. Tot klaar. Ja. En die mense aanlyn, ek weet nie of julle dit so geniet om na Lyntjie te luister soos ek. Ek is in absolute ekstase om na haar te luister. Daar's net 'n warmte in my. Dis ek weet nie, een van die beste interviews wat ek op Têkkel Talk Show gehad het. 'n Beautiful interview en dit inspireer my op soveel wyse. Daar kom die comments deur. 'n vraag wat ek as persoon natuurlik haat, maar ek gaan hom nou vir jou vra, Lyntjie. Wat is volgende? Wat is volgende vir Lyntjie Jaars? Waar sien jy jouself in die volgende 2 tot 3 jaar? Waar kan ons vir Lyntjie Jaars van Namakwaland verwag? Weet jy, ek wil nou net sê, soos ons groot mense sal sê, die genade van die Here alleenig weet waar ek oor 'n paar jaar gaan wees. Maar al waarmee ek wil besig wees, is om te sê dat ek is 'n kind van Namakwaland. En waarin ek gaan, vat ek Namakwaland saam met my. Ek is nie alleenig nie. It takes a community, it takes a village to raise a person. So wanneer ek ook al gaan, vat ek my mense saam met my. Daar's baie projekte waarmee ek besig is. En gister is ek weer genader vir 'n huge projek. Ek is nou nog besig, my kop is nou nog besig om te spin. Ek weet nie of julle kan sien, my afro is 'n bietjie gekrimp vanaand. Laasweek Sondag toe ek in Ashton in die kerk, toe roep die dominee my vorentoe en die dominee toe ek nou terugloop, toe sê die dominee, julle kan hom sien, die afro lyk soos 'n TV lyk, hy het 'n bietjie klein geraak hier in Ashton. Ek voel nog steeds so, want dit gaan 'n huge projek wees, maar daar is ook baie projekte in Namakwaland self waarby ek betrokke is en daar's 'n paar goed waarin ek skryf met vriende en dit maak my opgewonde want daai goed waarmee ek besig is gaan weer ander fasette van myself wees want mense ken my mos nou net van Klop. Mense ken my mos nou net van Oppiestoep. Mense ken my mos nou net oor die draadloos as daai prediker, maar daai gaan weer 'n heeltemal ander sy op wees. Dit sê mense gaan na 'n versatile wees as jy ook wil. Is dit regte? So that maak my opgewonde because it also shows me that you are growing, you know. So maar my hele ding is my hart is om waar ek ook al gaan, I'm a representative of the people of Namakwaland, maar ook nie nou net meer Namakwaland nie. Ek moet baie dankie sê vir die Weskaap. Baie dankie dat julle my geaanvaar het. Dankie dat ek kan tuis voel hierso. Dit voel soos huis. So dit voel vir my met twee liefdes as mekaar verbind. Die N7 vat my na Namakwaland toe huis toe en hy bring my terug huis toe. Dis hoe ek hier in die Kaap voel. So ek verteenwoordig nie nou meer net Namakwaland nie, maar ek verteenwoordig ook elke mens wat lyk en smaak soos ek. Awesome. En daai boodskap van die feit dat jy van 'n klein plekkie afkom en wat jy verrig het sover is 'n klare 'n storie wat baie mense wil inspireer. Ek gaan nou 1 of 2 comments gou wys gou hy nie. Ja, net verseker. As daar's daai maar ek daai wat ken ek hy maar daar onder net. Ek weet nou nie. Ja. Ek weet nou nie die storie nie, Lyntjie. Jy lag nou lê. Jy liewe Lulu. Maar jy kan net by my kom doen. Ja, jy wil kom nou. En ook gas wat sê rigting, ek dink dis nou natuurlik op jou kommentaar aan die begin van die show so dankie vir dit. Lyntjie, ja, kyk, jou stories is klaar so inspirerend en ek is seker as baie ander jong mense wat in die media
industrie wil inklim of net hulle eie spore wil loop in of dit op televisie is of op die groot skerm. Wat is jou boodskap vir hulle in hulle geval of hulle nou van 'n klein dorpie afkom of van 'n groter stad soos Kaapstad? Watter boodskap het jy vir daai persoon? Wat ek wil sê is, as jy in hierdie industrie wil kom, dan moet jy bereid wees om hard te werk. Jy moet regtig bereid wees om hard te werk. In die eerste plek. As die tyd vir leigheid nie, ons is freelancers, ons werk van job na job, of jy nou vir die leaf rekord, of jy vir wie rekord, dit sit 'n broodjie op die tafel. Punt nommer 2. Dit kan soms baie raak, want ewe skielik is jy sien net nou meer net jy nie. Jy behoort nou aan die mense. So moenie 'n houdingkie kry nie wanneer jy begin namaak nie. Onthou altyd waarvanaf jy kom, maar moenie laat dit jou bind om te gaan na want toe jy nog kan gaan nie. Maar wees nederig, wees altyd oop vir mense, want onthou mense gaan foto's kom nie, maak nie saak hoe moeg jy is nie, maak nie saak of jou les hierso sit nie, maak nie saak wat nie, want onthou net, jy is daar as gevolg van mense wat jou kyk. So die kyker moet jy altyd tyd voorgee. Punt nommer 3 is miskien nie altyd die mees betalendste werk nie, maar as dit jou passie is, dan sal jy dit elke dag uitleef. Want dit moet nie noodwendig oor die geld gaan nie, maar dit moet gaan oor dit wat jy wil uitbring. En dan, mamas en papas is bang vir die kinders, as hulle sê hulle wil drama lip swat. Dat dan hulle sê, hierdie kind gaan nie geld maak, waarvan gaan die kind lewe. Jy kan suksesvol wees, en jy kan geld maak, maar jy moet net weet hoe. So jy moet nie op jou lauwere loop rus, as jy nou 1 of 2 programme doen, of 3 of 4, en dink ek het nou ge-arrive nie. Sorry my baby, you haven't arrived yet. Dale wat jy moet. Een auntie het gesê, die eerste 30 jaar werk jy vir 'n naam, daarna maak jy geld. Dis dit. Yes, wyse woorde en wat 'n voorreg, wat 'n absolute eer om vir Lyntjie Jaars op die Têkkel Talk Show te hê. Lyntjie, daar's een ding wat ek nou nie in Afrikaans kan sê nie, en dit is ons slogan, want ons praat van encouraging a culture of recognition. Is die tye wat ons dankie sê vir daai mense wat 'n verskil in ons lewe maak. Vir die tye wat jy mense in Namakwaland, in Springbok, in Oppiestoep, in Namakwaland, en al die plekke geïnspireer het, jou weggebaan het, in 'n kar geklim het en die N7 gepad het verby van Rysdorp, Vredendal, Klaver langs, hierdeur my lieflike plek van Abbotsdale op pad Kaap toe om vir jou te gaan namaak. En nie een keer kyk ons op die televisie en ons sê vir onsself, wow, wie is die nie? Ons weet wie Lyntjie Jaars is, en vir ons weet ons met die talente wat jy het, met die inspirasies wat daar nog gaan kom, gaan ons vir Lyntjie Jaars van Namakwaland in groot produksie sien. I have no doubt about it. Die talent en die personas wat jy het, die taal wat jy praat, die nederigheid en net daai passie wat jy het vir jou werk. Jy het soveel vir my geïnspireer in hierdie interview, en ek is seker daar is mense aanlyn wat nuwe energie het, die net na jou te luister. So mag dit geweldig goed gaan met jou, mag die mense daar buite vir jou raak sien, en mag die erkenning wat jy verdien na jou kant toe kom. Dis tyd dat Lyntjie Jaars en hy groot produksies, nie anker op groot produksies is, dat sy ook haar droom kan nastreef en verder jong mense soos ek en ander daar buite wat groot droom verder kan inspireer. Baie dankie vir jou tyd, en mag dit geweldig goed gaan met jou. Baie dankie, jy het nou my hart gevat. Dankie vir die beautiful woorde. Ek is nou swak, kykend swak en krities na die, maar ek neem dit in en ek vat dit saam met my, en dit waarmee jy my ge-encourage het, ek encourage jou terug daarmee. Ek waardeer dit so baie. En mag hierdie show ook net groei van krag tot krag, man. En dankie dat julle dale wat julle moet, man. Dat julle nie wag vir iets of vir iemand nie. Julle gooi julle nette uit, en julle gooi hom op die regte plek uit. So baie dankie vir dit. Ek waardeer dit, en dankie dat ek julle gas vanaand kon gewees het. En het smaak my daar, ek sit met hom net in Namakwaland, okay, is nie daarom op die N7 Abbotsdale. Maar kyk daar, vir goudje, en toe, ek wil gepraat van waterwolmers soos hy.
Hy sê familie van Raymond Wolmer hulle. Raymond is my oom ja, hy is my oom ja. En hy die ek gaan jou link stuur as ek weet nou nie of ek Raymond op die wat die Braai Stories was hulle show gewees. En hy nie die jokes wat daar vertel word is something else. So ja nee dis maar baie Nadia. En sy oom was saam met ons op Klop ook gewees. Ons het hom genoem broer kaptein. Yes. Raymond Wolmer, ja, Raymond, maar baie dankie julle, dit was fantasties geweest. Julle het ook 'n fantastiese energie. Ek kan nie glo se tyd is alweer verby. Ja. Dankie nou vir weer nooit. Ons gaan definitief weer van Lyntjie Jaars word. Laat dit goed gaan en jy is baie dankie. What a show. Oh my word. Vrede, liefde en seën. Dankie julle. Fantasties. Goed gaan. Lyntjie Jaars op die Têkkel Talk Show is 'n ongelooflike interview. Ek het dit absoluut geniet en ek het 'n bietjie van 'n tawwe dag ook gehad. Nuwe energie en dit is sulke mense wat net 'n vars briesie in die lewe is. I'm absolutely honored to have Lyntjie Jaars on our show. Wow. Ja, 100% nee. En kyk Namakwaland is natuurlik daai merk en sy bring dit so wonderlik vorentoe en as jy sê soos Engels sê she puts them on the map. Not that they weren't on the map. There's so many storytellers that's come from the area. Ons het vir Elton Landru gehad, hier op die show. Hy het naam gemaak. So is lekker om te sien. Hulle kom van 'n plek wat nie ver, dit 6 ure se ry van ons af is. En daar sulke wonderlike mense en liefdevolle mense is. Ons moet wel weer op die show uiteindelik. Definitief. Een ding wat nogal vir my puzzle is dat jy soveel roots in Namakwaland het. Sy het so pas jou onkels en almal op die naam genoem wat jou Afrikaans vandat jy op hierdie show is, weet jy jou Afrikaans het met absolute strade verbeter. Ek het eers moeg geraak nou Afrikaans. Ja, maar kyk my ek moet sê my Afrikaans data het nou opgeraak. Ek gaan nou begin in Engels in die volgende 2 minute toe. Ja, lekker. Ja, verseker. Wonderlike interview. Laat hy comments kom, wat 'n nederige persoon en ek is regtig wat trots op 'n produk van Namakwaland wat so ver kom. Daar's Michael wat ook sê brilliant Lyntjie, Tekkel, julle is aan die brand en hy natuurlik gereelde kykers lekker om weer vir hom aan lyn te hê. Maar soos beloof sluit ons hierdie program nou af. Die skote gaan behoorlik klap Sondag wanneer Manchester United en Liverpool speel. Die fikse is in Engeland mense, dis in Engeland. Daar's min wat die Kaap, Suid-Afrika se Engelse voetbalondersteuners so verdeel soos hierdie fikse. Selfs wanneer jy nie een van hierdie spanne ondersteun nie, vind jy jouself nie op die draad nie. Jy leun effen na 'n result toe. Jy's of meer lief vir Manchester United of jy is meer lief vir Liverpool en El Perry. Hierdie Sondag gaan daar definitief manne om die vuur sit wat verdeeld is en natuurlik glo dat hulle span beter is. Avery wat daar so sê Man United Avery was op die show gewees tyd en hy is natuurlik 'n groot Ambrose wat sê Liverpool to beat Man U met 'n rugby score. Kyk, dit was maar touch and go gewees. Dit was maar touch and go gewees gestaan. Look wat het ons Skulls, ek het die postmatch kyk Skulls wat baie upset gewees het. Hy was baie upset oor die feit. Hy was net the guys came away with a win. They came away with I think a great win, a nice comeback win, something that really boosted morale. That kind of game can just, put you up for the next week. That second half, Manchester United needed that like anything else. And who else from a guy like Harry Maguire that's allemaal geskreeuw, die man se kop moet af en alles dit. Maar the fact that they came back again, it's going to level the playing field going to this weekend's game. Yeah, never mind the fact that Liverpool is just playing like hot. They're hot at the moment. They've just been wiping a few teams at the moment, and they've got good synergy at the moment. And everybody will say, yeah, it's going to be a walkover for Liverpool. But geez, when these guys take on each other, it's going to be something else. It's going to be a tight affair. It's very seldom that it will be way big scores. And it's going to bring out the best out of both teams, no matter who's the underdog on the day. No, for sure. And I think what we saw yesterday from Manchester United, especially in the second half, is exactly what they are going to require to go toe-to-toe with this Liverpool side. In the first half against Atalanta in the UEFA Champions League,
And also against Leicester last week, they were very poor. I haven't seen a United side as poor. They were not convincing leading up to those games, but they were shocking against Leicester. And the first half against Atalanta, they were utterly poor. They came out in the second half, all guns blazing, and they played the type of soccer that we know the squad can play. If they play this soccer on Sunday, Liverpool might just be in for a big surprise. But like you are saying, die tafel is gedek vir 'n fantastiese sokkerwedstryd tussen twee fantastiese spanne. En ons het 'n bietjie vroeër Elberg het ons met 'n voormalige professionele sokkerspeler, bekende ou op die Kaapse vlakte, superstar gewees in Suid-Afrika, Ajax Cape Town, nou professionele coach. Ons het 'n bietjie met Nathan Pose gepraat. Ons het vir Nathan gevra, Nathan, wie dink jy gaan wen? Maar vertel ons gou, waar dink jy lê die triek in die mette? En die is wat Nathan vroeër vir ons gesê het. Hi there guys, Nathan Pulse here. So I've been asked to do a preview on the Manchester United-Liverpool derby, the big one on Sunday, 5:30. I'm just going to talk about three things, guys: form, duels, and rivalry. Sorry. So in terms of form, I think if you've been following the EPL, you'll know that Liverpool has been unbeaten in 10 games, and that's across all competitions. Manchester, however, on the other end, they've won their game against Atalanta, yes, albeit a come behind win again, which seems to be their MO. But in terms of league form, the last league game they drew against Everton, and that was at home at Old Trafford. So in terms of league form, we all know that they lost against Leicester City as well, the last league game, 4-2. So yeah, in terms of form, Liverpool most probably easily, is the form team. In terms of duels, we're looking at obviously CR7 versus VVD. We're looking at Salah against Shaw or Maguire, Mane versus Wan-Bissaka or Lindelof, and we're looking at Rashford if he starts against Trent. So interesting duels, all over the pitch. It just depends on the day which superstar has his scoring boots on. Which, I mean, at that level, everyone seems to have their scoring boots on all the time, because these are world-class players. But we know the two key duels for me would be CR7 VVD and Salah against Shaw, because whoever gets the upper hand there, gives their team a huge advantage. Then in terms of rivalry, now we're looking at head-to-head. The last game, unfortunately, for Manchester United fans, the last derby they played against Liverpool, they got beaten at home 4-2. So my prediction is a Liverpool win. It won't be as easy as what some people may think, because United always seems to lift their game when they play against Liverpool. But the scary part about how they have set up this season is that no one seems to know what their formation or what their philosophy is or how they want to play. I know Ole keeps on speaking about the United way, but for me it's built off of nostalgia more than an actual plan. Than an actual plan where you can actually, as a manager, speak on the same level as a Klop, as Pep, as a Tekkel, and United is a super club, so they have to get to a point where people know and fans know what they are about. It's not good enough to just talk about the United way, or we've always built our success off of that a bit, because come Sunday you're playing against a team that has a terrific front three. If they all start, Klop might rotate, because he likes to do that with Firmino and Jota. So yeah, it depends, but nonetheless, guys, we can talk about facts and stats and all of that. At the end of the day, it's going to be an exciting game, and it's going to be closer than we think, but I still give it to Liverpool. Okay, cheers, have a good day. There we have it. Wise words from Nathan. Your take, Alberic, to wrap it up.
Yeah, the fact that he mentioned Ronaldo, I mean, you could actually see he looked very frustrated last night, and I mean, the fact that his midfield is playing so far back sometimes, and you're not giving the proper ball that he would need, and you can see there's definitely frustration. Things aren't gelling well, and I think if Liverpool puts a goal up in the first few minutes, in the first 20 or 15 minutes, 20 minutes maybe, it might just rattle them a bit. And yeah, but then again, looking at what happened last night, Atalanta scored those 2 goals, and they were up, pretty early in the first half, and look, what happened there. I mean, man got back and did seal the deal at least. So yeah, it's gonna be interesting. Yeah, there's a lot to say about Ole and what he brings at the moment, and as heeltemal verdeeld oor hy Manchester way, soos hy sê. Look, the Manchester way is the winning way. That's what I know of the Manchester way from the days when he used to play. Was the fact that they want, come hell high water, they'll make a way to win. And they had that history, but yeah, it's we have to see how it's going to play off. If he does pull it off and he win against one of the top teams at the moment, the most formed teams at the moment, then I definitely see going a bit further in the rest of the season. No, for sure, and I think Nathan mentioned form, and it's something that obviously would tilt it in Liverpool's favour. But I think there's only one way for Manchester United to beat Liverpool. They need to start fast. They need to come out all guns blazing. I don't see this Manchester United squad with the confidence that they have. I don't see them pulling Atletico Madrid coming from 2 goals down to square up against this Liverpool side. No ways. If Liverpool gets ahead, if Liverpool dominates possession, they take the game away with a goal or 2 in the first half, United will not come back against Liverpool. This is not Atalanta. This is not Villarreal. They need to come out in Old Trafford in front of their home crowd. They need to start fast. They need to be accurate. They need to be swift and make sure that they put the pressure on this Liverpool side. Liverpool tend to buckle under pressure, especially when you play them in their own territory. You knock the ball around, you get behind Virgil van Dijk, you play the long balls. All of a sudden, Liverpool looks vulnerable. We saw it against Atletico. That is the only way that I believe that this Manchester United can really upset this Liverpool side. If they're going to loiter, idle into this game, they're gonna be in for a big surprise. But again, die tafel is gedek. Ons almal gaan 6:30 Suid-Afrikaanse tyd voor die kassie inskuif. Ek weet hier is hordes United supporters op die show. Daar's baie mense wat Liverpool support, en natuurlik gaan die Manchester City en Chelsea supporters gaan ook hierdie fixture beloer. Dit is leng wat daar so sê, Cristiano Ronaldo, dalk die verskil tussen wen of verloor vir hierdie 2 spanne. Absolute fenominale speler. Praat bietjie oor Arsenal. Ja, vir hulle wat sê ons wen daarom so nou en dan. Arsenal wat natuurlik môre aan die nuwe game week van English Premier League open, en ek dink vir hulle kan 'n bitter naweek verwag wanneer Aston Villa vir Arsenal sterktes die bene huis toe stuur. Maar nou natuurlik, dames en here, is tyd. Ons sal graag vir 'n hele uur saam met julle wil gesels, maar ons show is ongelukkig 45 minute lank. Ongelooflike interview met Lyntjie Jaars, en dan natuurlik Nathan wat sy expert opinion bring om vir ons te vertel wat hy moontlik dink môre of Sondag altens in hy groot derby gaan gebeur. Hy gee hom vir Liverpool met 'n slight advantage, en Alberik, ek gaan jou op die spot sit. Your prediction hier. Liverpool 3-1. Hoeveel? 3-1. 3-1. 3-1. Ja, kyk, kom ek sê vir jou as Kino Adams welkom by jou shows, dan kom jy weet as Liverpool Sondag vir Man United 3-1 wen, dink ek die Ollie gaan nou werk met Kokers dis as it's gone, it's over. Hy was amper unemployed vandag gewees, guys. I mean, dit is honest. Nee, ek dink en net met dit gesê, die feit dat hulle kyk even na die game toe from interview het gepraat oor 'n sekere he kept on focusing on a certain sect of the crowd that kept the players going, and
I mean, it's that little margins. The fact that they will be playing the fact they're playing on Old Trafford is going to help them. So hopefully that same moment will spur them on. Avery Boer is baie prater vanaand. Avery, welkom. Hy praat baie vanaand weer. Avery wat sê United 2-1. Wow, dit gaan close wees. Ek gaan my nek uitsteek en ek gaan sê Liverpool klop vir United 2-1. Maar ek verwag 'n paar groot oomblikke, 'n paar controversial oomblikke. Dit mag 'n penalty hier en daar wees. Wie weet, dalk eindig een span met 10 man op die veld. Dit is wat derbies maak. It's going to be a crack of a game. People, players doing silly things, out of character, but also, hopefully, manne soos Sadio Mane, Mohamed Salah, Cristiano Ronaldo, Paul Pogba en David De Gea, hopelik kan hulle vir ons entertain om Sondag te wys wat die heel beste spelers in die wêreld kan doen wanneer die spreiligte of daai groot teaterligte op hulle skyn. 2-1 vir my in Liverpool, 4-1 sê Gas van Bowie, die manne raak erg. Kom hier, ons wil hoor. These are no guys, let us know. I mean, can you 3-1? Ek sê die manne wil vir Ollie weg hê, jong. Maar op Ollie voors afsluit. Kom ons sê, weet jy waar man, hy in-goal gekry maar anyway. Kyk ek dink die ou wat hulle moet dop, almal praat van CR7, ek dink Marcus Rashford gaan begin teen Liverpool, ek dink hy was uitstaande teen Atalanta in 'n verloorpoging in die eerste helfte, ek dink hy was hulle beste speler in die eerste helfte. He's going to test Trent Alexander-Arnold, he's fast, he's quick, and with Bruno and Pogba getting that long ball in, as hy die ou wat Liverpool gaan moet dop, hy mag dalk die verskil wees tussen wen of verloor, maar steeds, ek dink op die oomblik lyk Ollie baie shaky, hy lyk bietjie uit sy diepte uit, en Nathan het 'n interessante ding genoem, hy het groot name genoem van Tuchel, Pep Guardiola, Jurgen Klop, Bielsa, is almal ouens wat statuur het as afrigters, en Ollie lyk vir my half 'n bietjie wankelrig, maar 'n groot geleentheid vir hom Sondag om sy naam in ere te stel. Luister, as hierdie United span vir Liverpool sterktes in die bene huis toe stuur, kan dit 'n ommeswaai bewerkstellig in hulle seisoen. Ewe skielik begin hulle te glo, ewe skielik begin hulle beter te speel, en wie weet wat dit vir die moraal van daardie kamp. And that's what it is. It's this kind of games that are the big ones that makes the guys stand up and be counted for. And I think the opportunity is for Manchester United to write their name. Let's not say in the lights, but write their names and on the history books and say they'll actually pull one on. This is the one game they'll be focusing on, that they want to beat Liverpool, and the old rivalry is always going to be there. But like you said, if they turn this around, Manchester can do this. It might just turn the season around, and who knows, it might just show an upward curve for them. Ja, verseker. En daai het julle so Berrick wat natuurlik sê 3-1, ek sê 2-1 vir Liverpool, en dan Avery wat praat van 'n 2-1 oorwinning vir Manchester United. Kino wat daarso sê 3-2 vir Manchester United met Cristiano Ronaldo wat weer die verskil is, nes gestaan en nes Villarreal. Ek sê natuurlik 2-1 met doele vir Mohamed Salah en Trent Alexander-Arnold van 'n set piece af wat vir Man United op Old Trafford upset. Ek wil nie sê upset, mense sê jy weet, 'n upset, maar nog steeds om vir Man United op Old Trafford te wen. Het wil gedoen wees. Liverpool gaan nie daar opdaag en soos ek moet sê 4-1. Ek gaan verras wees. So dit is ons uitslae. Laat hy kom guys. Dit wil nie sê ons gaan dalk nog Sondag weer met julle gesels daar van 'n live area af. So wie weet, bly ingeskakel, en wie weet, miskien kan ons nog jou comment op hierdie show wys. And Andy, just before we forget, the T20 World Cup is starting, guys, and we're going to be bringing in some exciting guests as well. So it's going to be lekker, it's going to be exciting. So there's a lot to talk about in the Proteas squad. The kit is one of them. The Proteas kit is a topic to talk about. But we're bringing some of the discussions of the World Cup as well to the fore on Tekkel in the next couple of weeks. Nee, verseker. Berrick, wys gou net vir 'n laaste keer of hulle daai WhatsApp lyn, laat ons net gou sien. Daarso, julle kan daai WhatsApp lyn natuurlik. Ons weet daar gaan baie aksie wees, build-ups na die groot game Liverpool. Daar is mense wat gaan braai.
wees net veilig, hou net die distances, daar's ouens wat alleen gaan kyk in hulle Liverpool of hulle Man United treye, daar's vente, stuur asseblief hy voice note, stuur asseblief hy WhatsApp pictures 0652188511 0652188511 gooi hom sommer daar so in jou contact list, dit is die amptelike Têkkel Talk Show lyn, en gooi julle pics deur, ons wil dit volgende week wys, en natuurlik, volgende week hierdie tyd is daar bragging rights, gaan dit 'n oorvloed United supporters op hierdie show wees, of gaan ons die Liverpool supporters op hierdie show kry, wat natuurlik gaan koning kry, ons sien dan uit, en daarna natuurlik, daar is ons Brian wat net sê, Liverpool wat natuurlik vir hulle vastloop, hierdie Sondag, ek en Brian het toevallig die Leicester City game die Man United saam gekyk, hy het gesit en hy hier langs my, so ek gaan dan kommentaar lewe wat Brian sê hierdie, maar Brian is goed as jy weer glo in United. Tot volgende week guys, @TekkelZ op YouTube, op Facebook, op Twitter, Elwerk, wie's veilig, en wie weet, miskien Sondag, net voor afskop, praat ons weer met hulle van 'n live area af, en ons gooi ons laaste predictions. Kom ons wees veilig en gaan loer as weer na hierdie show, @Tekkel op YouTube, op Facebook, op Twitter. Tot volgende keer dan. Cheerio.